So lekker om weer saam te wees. Ons praat oor die Heilige Gees in hierdie tyd en oor die werking van die Gees in ons lewe. Dat ons nie net akademies daar iets van weet nie, maar dat ons wil ook wees dat die Gees in ons harte kan werk. En dit is my begeerte ook met hierdie reeksie wat nou na einde toe gaan, dat ons regtig die Heilige Gees in ons eie persoonlike lewe beter sal leer ken en beleef en ervaar. Want die Gees het gekom as ons helper, die een wat in ons wil woon en by ons wil wees en wat vir ons wil lei en deur ons wil werk en God se lewende water soos 'n fontein laat oorloop, dat ander mense ook daardeur geraak en geseën kan word. Ja, die Gees wil nie net opdam in jou binneste, kan ek amper sê nie. Hy wil 'n fontein wees wat ander mense gaan bereik en hulle lewens gaan beïnvloed. En daarom wil ons juist bietjie praat oor die werking van die Heilige Gees en oor die onkunde wat daar is. En my hartse begeerte is maar net dat die Here vir jou nuut sal word en dat die Heilige Gees vir jou 'n werklikheid sal word. En dat jy nie meer onkundig sal wees soos vroeër nie. Ek wil hierdie 2 boekies vir jou aanbeveel oor die Heilige Gees, 'n dingetjie oor 30 waarhede van die Gees en dan hierdie ene oor die gawes van die Gees. En oor vervulling met die Heilige Gees en wat leer die Bybel spesifiek van die Ou tot die Nuwe Testament alles oor God die Heilige Gees. En as jy ons kontak met 'n WhatsApp, kan ons vir jou reël dat ons die boeke vir jou aanstuur. Ons telefoonnommer hierso is 079-195-1586. Kontak ons gerus as daar iets is wat jy wil vra of wil sê. Ons sal graag hoor waar jy oor ons vandaan luister ook. Het is ons wonderlik om te hoor dat mense wat hierdie programme op YouTube volg, dat hulle ook getuig dat hulle oor die wye wêreld dankbaar is dat hulle in Afrikaans die woord van die Here kan hoor en kan bestudeer en ondersteun word deur YouTube se Keerpunt program. Ons is ook op sosiale media. Ons nooi vir jou uit om te kyk na Instagram en Facebook en X, waar ons elke dag 'n boodskap plaas. En jy is welkom as jy wil hê ons moet vir jou persoonlik aanstuur, sê dit net vir ons op WhatsApp, op hierdie nommer wat nou ook aan die einde weer gaan verskyn. Nou, ek het gesê ons praat in hierdie reeksie, die tweede deel, oor die gawes van die Gees en die onkunde daaroor. Dis baie interessant dat daar groot onkunde is as jy hoor die stories wat mense sê, pas op vir die Heilige Gees, pas op, jy weet, dis geesdrywery, hulle jaag die Gees en hulle dryf die Gees en jy moet weet, hulle kruip onder die banke en roep tot die Gees en skree en seil so slange, hulle maak geluide en doen verskriklike goed. Ek lees nie dit in die Bybel nie. Ons wil kyk wat sê die Bybel oor God. Die God wat jy lief het, die Jesus wat jou sondes weggeneem het, wat vir jou alles in jou lewe geword het, jou Vader, wie jy so lief het, wat vir jou sorg en vir jou omgee. So is God die Heilige Gees, die ene wat in jou woon, wat jou lief het, wat vir jou wil help, wat jou helper is, wat vir jou wil ondersteun, die Parakletos, wat jou wil bystaan, wat jou 'n getuie wil maak, wat in jou die wonderlike vrug van die Gees wil na vore bring. Die vrug van die Gees is die eienskappe van Jesus, liefde, vrede, blydskap, geduld, lankmoedigheid, selfbeheersing, nederigheid. Hierdie mooi eienskappe, dis wat God in jou lewe wil bewerk. Dis die vrug van die Heilige Gees. As die Gees jou vervul, gaan mense hierdie mooi eienskappe van Jesus in jou sien. Gaan jou persoonlikheid begin mooier word. Gaan mense meer by jou wil wees en van jou hou. Want jy sien, hierdie ou natuur is afstootlik en hy maak seer en hy bring skade. Maar die nuwe mens wat die Gees in ons bring, is die beeld van Jesus wat hy kom herskep. Maar ons fokus op die oomblik op die gawes van die Gees, wat iets anders is as die vrug van die Gees. Die gawes van die Gees is dit wat God deur jou wil doen, hoe hy deur jou wil werk, hoe die Gees deur jou mense wil aanraak rondom jou, en hoe hy mense wil seën, wil geestelik vernuwe en opbou, hoe hy mense geestelik wil kom bemoedig en versterk, en hoe hy jou as 'n instrument wil gebruik.
jy die erde kry, waar hy sy lewende water wil ingooi, en jy hierdie water moet gaan gee vir mense, vir wie dit nuwe lewe gaan bring. Ons weet, daar's baie stories, daar's vrese by mense. Op 'n stadium weet ek van mense wat bang is vir die Heilige Gees, want hulle het vreemde goed gehoor, en mense het hulle probeer beïndruk uit hulle geestelike hoogmoed oor hoe wonderlik hulle is, en wat ek dinge hulle ervaar het, en hoe die Gees vir hulle gedit en gedat het, en dan die teenoorgestelde reaksie gekry, in plaas van, ek wil dit hê, wow, dit klink vir my bietjie vreemd, ek is bietjie bang hiervoor, ek wil dit nie hê nie, en dat mense op die ou en eintlik vrese het, en sê, dis emosioneel, dis gevaarlik, en jy weet, in 'n gereformeerde tradisie, wil ons mos intellektueel wees, alles rasioneel kan verklaar en verduidelik, en die preke moet amper lesings wees dit, en ons is so bang vir emosie, dat ons wil sê, ja, tale, jong, dit is van die duiwel af, en ons moet pas op, dis emosionele opwekking. Dis nie die gawes wat die Gees gee nie, dis genadegawes, dis nie iets wat jy opwek en opwerk nie, dis in jou rustigheid, waar die Gees net kom oorvat in jou gebedslewe en vir jou in 'n taal wat bid, dis in die rustigheid waar jy oor iemand bekommerd is en vir iemand bid, dat daar beelde en insigte en tekste in jou gedagtes opkom, hoe die Gees jou lei en wie jou kom versterk en sy gawes 'n realiteit maak, en hoe hy deur jou mense help en hulle lewens verander. Daar was op 'n stadium 'n groot siening gewees dat die gawes van die Gees het opgehou op 'n stadium. Daar het sogenaamde streepteologie te sê, na die apostels het die gawes nie meer voorgekom. En dit is natuurlik nie waar nie. Professor Henny Stander het 'n boek geskryf wat ek jou sal wil aanmoedig om te probeer kry, oor die funksionering van die besondere gawes van die Gees in die eerste 4 eeue van die Christelike kerk. So, wat het gebeur nadat Petrus en Johannes en Markus en Lukas, toe hulle oorlede is? Wie het, toe Jakobus oorlede is, wie het in Jerusalem oorgevat in die kerk? Waar Petrus nie meer daar was nie, waar Paulus nie meer daar was nie, wie was die leiers in die Christelike kerk? Hierdie leiers word sogenaamd die patriarge van die kerk genoem, en die patristiek is die geskiedenis van daai tyd. En die kerkvaders is gelukkig, is hulle geskrifte vir ons behoue. En professor Henny Stander het hierdie geskrifte nagevors. Hy is 'n Griekse dosent, so hy lees Grieks maklik en hy kan dit verstaan, en hy het hierdie oorspronklike geskrifte, wat in die jaar 100 na Christus, 200 na Christus, 300 na Christus, 400 na Christus, hy het hierdie geskrifte bestudeer, en in al hierdie geskrifte funksioneer die gawes van die Gees vryelik. So daar is nie 'n streep gewees ergens nie. Al hierdie gawes is algemeen bekend gewees in die kerk en in die gemeentes. Hulle het nooit, nie een van hulle het verskil oor die gawes van die Gees. Hierdie kerkvaders het nie daaroor verskil nie. Hulle het verskil soos maar vandag ook oor die nagmaalgoedjies en oor doop en oor die wederkoms. Maar oor die gawes van die Gees was die kerkvaders eensgesind gewees. Gaan kyk bietjie na die geskrifte van Clemens, die geskrifte van Ignatius, Polycarpus. Ignatius, dis kerkvaders wat jy miskien nie eens van weet nie, Hermes, wat geskrywe het ook in die tyd net na Jesus, in die na-Christelike tydperk. Wat vir ons sê, hoe het Jesus se kerk ontwikkel onder leiding van die Heilige Gees? Ja, die Gees het leiding geneem, die gawes het gefunksioneer, en daar was nie oneenigheid hieroor gewees nie. En weet jy, een van die baie bekende dinge wat ons lees, is dat daar nie 'n onderskeid gemaak is tussen die besondere gawes en die buitengewone gawes en die algemene gawes. Nou, dis 'n onderskeid wat glad ook nie in die Bybel voorkom nie, en ook nie by die kerkvaders voorgekom het nie. Ons weet dat die gawes, sê die Bybel selfs, gaan funksioneer tot op die wederkoms. Ja, na die wederkoms,
dan gaan daar nie meer die gawes nodig wees nie. Dan is dit net die liefde wat gaan bly. Luister 'n bietjie hoe sê 1 Korinte 13 vers 8 sê, die liefde vergaan nooit nie. Dit sal selfs na die wederkoms nog daar wees. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou. En die gawe van kennis sal uitgedien raak. So, met ander woorde, dit is so dat tot met die wederkoms gaan hierdie gawes funksioneer. Dis eers hierna in die hemel dat dit nie meer funksioneer nie. Maar ons hier op aarde dit nodig, want die Gees van God moet vir ons help en vir ons toerus en vir ons gebruik. So wat is die geheim? Die geheim is dat ons moet ons bietjie ingrawe, ons moet bietjie gaan lees wat sê die Bybel, ons moet bietjie bestudeer en ons moet bid dat die gawes al meer in ons lewe funksioneer. Daar staan 'n teks, ek gaan nou vir jou lees wat daar staan in 1 Korinte 12 vers 1, maar ek het al dit gelees in die gewone vertaling 83, maar in die nuwe vertaling in 2020 staan daar in 1 Korinte 12 vers 1. Wat die gawes van die Gees betref, broers en susters, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Wil nie hê julle moet onkundig wees nie. So, kan ek vir jou vra, is jy kundig? Die Bybel sê, jy moet nie onkundig wees nie. Anders gaan jy hierdie hele geestelike dimensie in jou lewe misloop. Van God se krag toerusting, om vir jou effektief te gebruik in sy koninkryk. En ek sê ook dat dis duidelik dat die Bybel maak nie 'n onderskeid tussen die gewone gawes en die buitengewone gawes nie. Daar's 'n siening gewees op 'n stadium dat mense sê, wel ek aanvaar die gewone gawes van Romeine 12. Dit is vir my reg, daardie gawes, maar 1 Korinte 12 se gawes, nee wat, dis uitgedien, dit aanvaar ek nie. So, dis die buitengewone gawes, dit aanvaar ek nie. Nou, daar's nêrens in die Bybel is daar so onderskeid nie, en ook nie in die eerste 4 eeue van die Christelike kerk was daar enige so onderskeid gemaak nie. En om die waarheid te sê, in die 2 lyste wat ons het, ek het verlede keer gepraat oor 1 Korinte 12 se lys, ek gaan nou 'n bietjie praat oor Romeine 12 se lys, maar in Romeine 12 se lys kom ook die gawe van profesie voor, 'n gawe wat die Gees kom gee, 'n woord uit God se hart, wat ek vir iemand gee, wat vir daardie persoon gaan geestelik versterk, bemoedig en opbou, en help en vertroos. So, dis die geheim, dat ek en jy moet weet, die Bybel maak nie 'n onderskeid nie, hy gebruik ons, en soos die katekisme sê, elkeen van ons, die Bybel sê dit ook, die Gees gee aan elkeen van ons 'n gawe. Hy gee dit wat nodig is vir hierdie situasie. Daarom is dit so, dat in party mense se lewe funksioneer 'n sekere gawe baie meer en meer algemeen, maar al die gawes is tot ons beskikking. En soos wat dit nodig is in 'n krisis waar daar raad gegee moet word, sal die Gees vir jou 'n woord van wysheid gee. Waar jy moet onderskei, wat is hier aan die gang? Is dit die Here of is dit die duiwel? En dan die Gees vir jou die gawe van onderskeiding kom gee. As dit is dat hier is iemand wat nood het en hulp nodig het, sal hy jou die gawe van hulpverlening kom gee om hierdie persoon geestelik en fisies, prakties te kan help en weer vir hom op die been te kry en geestelik en ook fisies weer aan die gang te kry. Nou, kom ek lees vir jou 'n bietjie net wat staan daar in Romeine 12 vers 6 tot 8. In Romeine 12 vers 6 tot 8 word hierdie gawes in 'n ander reeks genoem. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. En dan noem hy die gawes. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. En as ons ander help, dan met blymoedigheid. So, dis 'n reeks praktiese gawes waar die Gees vir ons kom help. Hy sien hier's 'n persoon
Ek wil amper sê soos daar die persoon wat deur die rowers platgeslaan is, en die priester en die leviet kyk weg, hulle is nou besig met kerkwerk, en dan kom die Samaritaan en dan help hy hierdie man. En hy help hom op, en hy genees, verpleeg sy wonde en waak by hom daardie nag. Hy help hom, sodat hy op die pad kan kom en weer die liefde van God ervaar op 'n praktiese manier. Ek dink so, as jy nou praat oor die gawe van dienslewering, dan dink ek so aan daai gedeelte in Lukas 10, se laaste gedeelte waar Martha en Maria is. En as dit nie was vir Martha wat nou die kos gemaak het en alles voorsien het nie, dan sou daardie byeenkoms nie kon plaasvind nie. So sy het dit moontlik gemaak deur die dienslewering, dat die mense kon luister na Jesus en dat hy hulle kon leer. En ja, tot Martha se weersin ook, dat haar suster nou ook daar gaan sit en luister na Jesus. Nou, die punt wat ek probeer maak is, dat die Gees weet wat in hierdie persoon, in hierdie krisissituasie nodig is. Persoon lê daar in die hospitaal. Die Gees kom gee vir jou die insig om vir daai persoon iets te vat, om daai kinders te versorg, om te help met die baba, om kos te gaan haal, om kos te koop, om te voer, te wat. Die Gees van die Here wat hierdie gawe van dienslewering vir jou kom gee. Gawe van onderrig. Ons lees dat Priscilla en Aquila, hierdie man en vrou het vir Apollos gehoor en gesien hy verstaan nie die evangelie baie mooi nie. En toe het hulle hom eenkant gevat en vir hom gesê, Apollos, kom ons onderrig jou, kom ons leer vir jou, kom ons wys vir jou. En met 'n leerbare gees het Apollos ongelooflik ontwikkel. En want dit was nie net sommer stories leer en rympies opsê nie. Dit was onderrig wat die wêreld geestelik oopgesluit het vir Apollos. Hy het die evangelie begin verstaan. Hy het dieper insig gekry in sonde en verlossing en oorwinning. Wonderwerk van die Gees van God. Dis die Here wat werk, dis die Here wat deur sy Gees mense se lewens aanraak, deur praktiese dinge wat gebeur, deur openbaring wat hy vir hierdie persoon gee, maar hy gee vir jou die gawe om te leer, dat dit vir daai persoon oopgaan en hy dit verstaan. Nou ja, die gawe, praat hy ook van die gawe van gee, dat God, dis nie net, ons het almal 'n roeping en 'n verantwoordelikheid, om die Here te dien ook met 'n tiende of met 'n offergawe, met ons geld. Om vir hom te sê ook, ons het hom lief, maar ook te sê dat ons geld en ons goed is syne. Maar hier is 'n gawe wat die Gees vir sommige mense gee, om groot bedrae te gee, om 'n hele aksie te kan finansier, om 'n hele uitreik te kan moontlik maak. As dit nie vir hierdie persoon was, sou ons nie daardie geestelike boeke kon koop nie. As dit nie vir hierdie persoon was, sou ons nie dit of dat kon uitsaai nie, of wat ook al. Mense wat die Here die gawe van gee, deur sy Gees in hulle werk, en dit maak die evangeliese pad oop. Daar is ook die gawe van bemoediging. Sien 'n persoon wat hartseer is na iemand se dood, of met 'n krisis, of met 'n verlies, of werk verloor het. En hierdie persoon, die Gees lê net op jou hart, en jy ervaar net die liefde van God wat deur hierdie persoon stroom, en jou optel, en jou bemoedig, en jou versterk, en jy sien weer kans vir die lewe, en dit het nuut geword in jou hart. Daardie persoon was nie net mooi woordjies nie. Jy het 'n geestelike gawe ervaar, God het vir jou iets kom gee, hy het vir jou kom oprig, deur daardie gawe van bemoediging. Hy sê ook hier, die gawe wat hy kom gee van leierskap, dat die Here vir sekere mense die gawe gee om sekere goed te kan sien, 'n visie te kry van wat God wil hê, en waarheen ons moet beweeg, en dan ook vir hom die gawe gee deur sy Gees om daardie mense te motiveer en te aktiveer en te bereël en te organiseer en te bemoedig en te delegeer, dat hier iets gebeur. As dit nie vir daai persoon was nie, het hierdie ding nie gebeur nie. Hierdie aksie, of hierdie uitreik, of hierdie ding wat nou verander het, dank die Here vir daardie persoon. Maar is ook nie hy nie, die Gees het vir hom daardie visie kon gee, daardie plan kon gee, en vir hom toegerus, en hom bemoedig, en hom geseën, en hom gebruik. Ja, daar is so iets,
dat God die gawe van leierskap vir mense kom gee. Nie om jouself te roep of belangrik te wil wees of ander rond te stoot nie. Nee, die gawe in nederigheid te ontvang om God se plan en sy visie hier op aarde te laat realiseer. Nou, hy praat ook hier van die gawe van hulpverlening, waar ek miskien die leier kom help en waar ek dingetjies doen in die kerk, of sodat die werk kan aangaan, sodat ek hier half agter die skerms tegnies of wat 'n manier ook kan help. En die Gees kom help jou. Hierdie opname sou ook nie realiseer as die Gees nie verwon die gawe gegee het om te kan verstaan hoe werk al hierdie goed en dit uit sy hart te doen vir die Here sodat jy kan hoor en jy kan verstaan. So die Gees kom gee praktiese toerusting en gawes vir ons om mense in die evangelie te kan bereik en uit te dra. Nou Efesiërs 4 vers 18 wil ek ook vir jou lees, want daar kom nog 'n spesifieke reeks van leierskapsgawes voor. In Efesiërs 4 vers 11 staan daar: dit is die gawes wat hy gegee het: apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Nou is het interessant dat hy verder sê, dis die gawes wat God gee deur sy Gees vir 'n gemeente om die gelowiges, die lidmate, toe te rus vir hulle dienswerk. So daar's daar mense wat hierdie leierskapsgawe het van 'n apostel, wat nuwe dinge kan begin. Hy is 'n pionier. God se Gees stel hom in staat om waar daar niks is nie, 'n ding aan die gang te kry, gemeente te stig en te plant en dinge wat vroeër nog nie daar was nie, aan die gang te sit. Gawe van, hy sê die gawe van evangelis, wat die evangelie op 'n manier verduidelik, dat mense dit verstaan en dat hulle tot bekering kom en dat hy die geloof het, dat hy sê, as jy bid, God sal hoor en dan gebeur dit en hier gebeur 'n wonderwerk want hierdie persoon se lewe verander, hy word vry van sonde, hy word 'n nuwe mens, om die boodskap van die blye nuus en die evangelie te kan verkondig. Dis God se wonderlike plan. Hy sê, hy gee ook profete, wat direk by God hoor, beelde, boodskappe, wat dit vir die gemeente of vir 'n persoon kan oordra. Dit versterk mense, dit rus die ander profete toe, dit help mense om vir mekaar te kan bedien met die gawe van profesie, om vrymoedigheid te hê om vir iemand te bid en net te wag op die Here en te sien hoe die Here 'n boodskap vir jou gee. Ek dink aan 'n vrou wat gesê het, elke Sondag as sy kerk toe kom, dan bid sy en vra die Gees, gee vir my 'n profetiese woord vir iemand hier om my. En sy sê, elke keer was daar trane, dat iemand sê, wie het vir jou gesê hiervan? Waar hoor jy van my? Hoe het jy geweet? Dat sê die persoon, kom nie van my nie, ek ken jou nie, kom van die Gees van God wat jou ken en vir jou lief het. So, die gawe van herders en leraars. 'n herder is iemand wat vir skape sorg, né? Dis die beeld van iemand wat vir die lidmate se behoeftes ken en vir hulle onderneem en vir hulle help en vir hulle bemoedig en vir hulle versterk en wat hulle nodig het vir hulle ondersteun mee. Daardie herdershart wat omgee vir sy skape. En leraars wat mense leer en toerus op 'n manier, nie net 'n klomp kennis te hê nie, maar dat hulle harte verander. So, hier is 'n klompie gawes en dan is daar ook in 1 Petrus 4 word daar van 'n spesifieke gawe gepraat. Luister 'n bietjie, ek lees vir jou 1 Petrus 4 vers 11. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As dit is om in die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen het. So moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. Nou, interessant dat hy hier noem, dat daar iets is soos die gawe van diens, ons het net nou daaroor 'n bietjie gepraat, en hoe dat dit altyd gerig moet wees, nie ek is so belangrik, ek doen dit, ek doen dat nie, maar dit gaan oor dat Christus verheerlik word. Nie vir my dankie sê, sê dankie vir die Here. As jy iets ontvang het en iets in jou hart gebeur, sê dankie vir die Here. Dis hy wat dit gedoen het deur sy Gees. Maar hy praat van die gawe van prediking. Nou, ons weet dat prediking kan lering wees, dit kan skrifuitleg wees, dit kan insigte wees wat jy deel, maar die gawe van prediking is nie net waar iemand praat
En mense stap daar uit en daar het niks in hulle lewe verander nie. Maar waar die Gees deur iemand begin praat en in mense se harte iets verander, hulle vasgryp en dinge vir hulle oopmaak, dinge in hulle begin doen, hulle bedien, hulle verander, hulle oortuig van sonde, hulle bring tot bekering. Dit is die gawe van prediking. Waar mense nie sal sê, o, dit was 'n mooi lesing, mooi, as nie lesing, as sal sê, dit is 'n mooi preek, maar daar het niks in hulle harte verander nie. Ek dink so aan Prof. Collie Coetzee wat sê, sy lewe het verander en sy predik het verander toe hy uit die Gees begin preek het, as 'n gawe van God. Want 'n vrou het eendag vir hom gesê, Domie, jy slaan daai kansel en jy's so vurig en jy praat so baie en jy boei my, maar jy help my nie. En hy sê, van toe af het hy besef, dis die Gees van die Here wat mense se lewens kan verander. As jy hoop dat die Gees van God jou kan vervul, dat sy gawes deur jou kan funksioneer, sal jy luister as hy vir jou opdrag gee, sal jy in die geloof uitwaag, sal jy begin doen en op hom fokus, sê vir die Here, hier is jy. Hy kan jou gebruik. Kom ons bid. Here Jesus, dankie dat U my verlos van my selfsug, as ek myself kruisig en vir U vra, Heilige Gees, vat die beheer, rus my toe, praat deur my, werk deur my, doen U werk deur my, Here, en seën mense rondom my. Ek is tot U diens. In Jesus naam, amen.